Goeiemôre seuns en dogters en baie welkom by die 7de Mei se wiskundelessie. Vandag doen ons weer optelling, maar die keer 3 syfers plus 3 syfers. Ek hoop julle geniet die les saam met juffrou. Orden die getalle in stygende volgorde. Juffrou wil hê jy moet dink aan 'n vliegtuig. As hy opstyg, begin hy op die grond en hy vlieg hoog in die lug op. Met ander woorde, ons moet die getalle orden van klein na groot. Jy kan die wag 'n bietjie knoppie druk en dan die getalle op jou wit bordjie of jou papier orden. Kom ons kyk saam na die getalle in stygende volgorde. Die kleinste getal is 37, dan 69, 74, 83, 102, 112, 120 en 143. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. 51 is meer as 47. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. Jy kan eers die linkerkantste sommetjie bymekaar tel voordat jy jou antwoord inskryf. 100 plus 84 is 184 en dit is gelyk aan 184. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. 103 is minder as 130. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. Onthou om eers die sommetjie aan die linkerkant uit te werk voordat jy jou antwoord invul. 13 maal 3 is gelyk aan 39 en 39 is gelyk aan 39. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. Die helfte van 50 is meer, minder of gelyk aan 35. Die helfte van 50 is 25 en 25 is minder as 35. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. Die keer moet jy nou eers die sommetjie aan die regterkant uitwerk voordat jy jou antwoord kan invul. 98 is meer as 95. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. 88 is minder as 89. Vul in meer as, minder as of is gelyk aan. Nou moet jy eers albei sommetjies uitwerk voordat jy die antwoord kan invul. 10 plus 10 plus 10 plus 20 is gelyk aan 50. Aan die regterkant, 50 minus 10 minus 10 minus 10 is gelyk aan 20. 50 is meer as 20. Woordsom vir die dag. Ek koop 'n pop van R26.20 en betaal met 'n R50. Hoeveel kleingeld sal ek kry? Julle sal onthou in die ander voorbeelde wat ons gedoen het, is kleingeldsommetjies altyd 'n minussommetjie. Probeer hom nou vir juffrou op jou eie. Ons kan hierdie som op twee maniere doen. Ons kan sê R50 minus R26.20 is gelyk aan R23.80. Of ons kan die getalletjies 'n bietjie opbreek om dit vir onsself makliker te maak. Ons kan eers die rande minus en heel laaste die sente. Kom ons kyk na die som. R50 minus R20 is R30. R30 minus R6 is R24. En R24 minus 20 sent is R23.80. Jy kry 1 punt vir jou som, 1 punt vir die rand na die is gelyk aan en 1 punt vir jou antwoord. Vandag doen ons 3 syfergetal plus 'n 3 syfergetal. Byvoorbeeld 126 plus 241. Daar is 4 stappe om hierdie som te doen. Kom ons kyk na hulle. Stap 1. Brei die getalle uit. Stap 2. Groepeer die honderde, tiene en ene. Stap 3. Tel die honderde, tiene en ene apart bymekaar tussen die hakkies. Stap 4. Tel nou die honderde, tiene en ene bymekaar. Kom ons kyk na stap 1. Brei die getalle uit. 126 uitgebrei is 100 plus 20 plus 6. 241 uitgebrei is 200 plus 40 plus 1. Stap 2. Groepeer nou die honderde, tiene en ene. 100 plus 200 tussen hakies, plus 20 plus 40 tussen hakies, en laastens plus ons die 6 en die 1 tussen hakies. Stap 3. Tel die honderde, tiene en ene apart bymekaar tussen die hakies. Nou sê ons 100 plus 200 gee vir ons 300. 20 plus 40 gee vir ons 60. En 6 plus 1 is gelyk aan 7. Stap 4. Tel nou die honderde, tiene en ene bymekaar. Ons het gesê 300 plus 60 plus 7. En as ons dit bymekaar tel, kry ons 367. Juffrou wil nou hê dat jy die volgende sommetjie self moet probeer. 267 plus 158. Onthou jou stappe. Stap 1, brei die getalle uit. Stap 2, groepeer die honderde, tiene en ene. Stap 3, tel die honderde, tiene en ene apart bymekaar tussen die hakkies. Stap 4, tel nou die honderde, tiene en ene weer bymekaar. Druk die wag 'n bietjie knoppie en voltooi vir juffrou hierdie som. Kom ons kyk na die antwoord. In stap 1 moes ons die getalletjies uitgebrei het. 267 uitgebrei is 200 plus 60 plus 7. 158 uitgebrei is 100 plus 50 plus 8. Stap 2, groepeer die honderde, tiene en ene. Nou sê ons 200 plus 100 plus 60 plus 50 plus 7 plus 8. Stap 3, tel die honderde, tiene en ene apart bymekaar tussen die hakkies. So 200 en 100 is 300, 60 plus 50 is 110, 7 plus 8 is 15. As jy wil, kan jy hulle nou weer groepeer, omdat daar honderde by die middelste syfer is en tiene by jou laaste syfer. So ons kan die 100 van 110 by 300 sit om vir ons 400 te gee, en dan kan ons die 10 by die 15 weer in die middel plus by die ander 10 om 20 te kry, en dan bly die 5 apart. En as ons daai 400 plus 20 plus 5 vat, kry ons 425. Juffrou wil nou hê, jy moet werkkaart 4 op jou eie gaan doen. Jy mag weer na die stappe loer om jou te help en natuurlik sal jou 200 kaart jou ook help. Ek hoop jy geniet vandag se werk en laat jy soet sal wees vir die res van die dag. Ons gesels môre weer. Lekker dag. Totsiens.